Welkom by Tree 11, volg my. Ons gaan nie alles in die boekie doen nie. So dis meer soos 'n oorsig. So jy moet die hele boekie in jou eie tyd doen en ek wil jou mooi vra om eers die studie in die boekie te doen voordat jy die video kyk. Voordat jy elke studie begin, begin eers deur om te bid om vir die Here te vra: Here, wys my die volgende tree in my disippelskapsproses saam met U. Wys vir my die volgende tree wat ek moet neem. Wat ek ook wil hê jy moet doen is om elke vers in die boekie deeglik te lees en maak seker jy verstaan alles. Hierdie is 'n uitdaging tot disippelskap. Hierdie is 'n uitdaging om Jesus te volg met jou hele lewe. Toe die Here vir Filippus geroep het in Johannes 1 vers 43, lees ons: Die volgende dag het Jesus besluit om na Galilea toe te gaan en hy kry toe vir Filippus daar en hy sê vir hom: Volg my. En dis wat ons wil doen. Ons wil Jesus volg. Ons wil in Jesus se voetspore volg en ons wil self disippels word van die Here Jesus. Nou, ons gaan kyk na 7 verskillende hoofstukke en daar's 'n bonus hoofstuk ook. In die eerste hoofstuk kyk ons na die lewensroeping wat elkeen van ons het en wat die disippels gehad het. In hoofstuk 2 kyk ons na om die koste te bereken en dan kyk ons na die bonus video waar ek vir jou gaan uitdaag om seker te maak jy die koste bereken en jy doen wat dit vat. Hoofstuk 3 is om naby aan die Here Jesus te bly. Hoofstuk 4 is om allerlei nuwe uitdagings in Christus te aanvaar. Hoofstuk 5 is om gementor te word. Hoofstuk 6 is om die wêreld om te keer vir Jesus. En dan hoofstuk 7 is om disippels te maak wat disippels maak. Soos reeds gesê, hierdie is 'n uitdaging tot ware disippelskap. In Lukas 9 vers 23 lees ons: Jesus roep ons tot hierdie disippelskap. As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, elke dag sy kruis opneem en my volg. En dis wat ek en jy moet doen. Ek wil hê jy moet in jou boekie gaan en die kort opsomming lees van elke apostel. Al die apostels en disippels is daar gelys en jy kan daar sien wie hulle was en hoe hulle karakters was. Wie was die disippels? Hulle was vissermanne, tollenaars, skrifgeleerdes, vryheidsvegters, gewone mense, mense net soos ek en net soos jy, maar mense wat ten volle oorgegee was aan die Here Jesus Christus. Kom ons spring in en ons volg Jesus.